So julle, ek weet party van julle is miskien nou bietjie de mekaar, so ek wil net gou-gou ietsie opklaar. Ilisna kan ongelukkig weens persoonlike redes nie die res van die seisoen voltooi nie. So sy het nou met Fransjo aan een kant gesels en die situasie aan hom verduidelik en sy is nou huis toe. Maar die goeie nuus vir die 11 van julle is dat julle almal nou een meisie nader is. Aan Fransjo se hart. Maar julle, daar is bietjie van 'n kinkel in die kabel. Fransjo, jy weet as jy wingman, ek doen nie 'n ding halfpad nie. Ek bedoel, kyk my hemp. Ja. So julle, ek het dit goed gedink om nie vir die Lisna te vervang met 'n ander meisie nie. Ja, sy. Nee, ek sal dit dood aan julle doen. Ek gaan nie vir die Lisna. Ek gaan nie by Lisna vervang met 'n ander meisie nie. Ek gaan haar vervang met twee. So sê asseblief hallo vir Naiki en Laila. Hallo, Jelle. Naiki, Laila, sê hallo vir die groep, sê hallo vir Fransjo. Hallo, ek is Laila. Ek dink ek was nie eers naastenby so verras soos wat al die dames was nie, want dadelik het hulle opgehelderde gesiggies baie vinnig verander. En myne het van 'n negatief na positief toe gegaan.